Andrey, eh uh, goeie môre en baie baie dankie eh uh, vir jou boodskap. Andrey, as ek kyk na my woorde, as ek kyk na my skrif in die Bybel, ek lees dit vir jou hoe ek hoe my ek het lees uit die 1983 vertaling uit. Daar staan in Eksodus 4 vers eh uh, um uh, uh, ver, ver 24 uh, tot 26 gaan ek vir jou lees. Opper oortrek op met jou vraag waar Moses hulle langs die pad oornag het het die Here by hom gekom en wou hy vir Moses doodmaak so die Here wou vir Moses doodmaak. Sepora fat toe 'n knipmes sny haar seun se vooruit af raak daarmee aan Moses se voete en sê jy is nou my bruidegom wat deur die bloed beskerm word die Here het vir Moses met rus gelaat net toe hy sê bruidegom wat deur die bloed beskerm word dit het betrekking op die besnydenis nou baie baie belangrik andrei dit is toe met die eerste keer die vraag na my toe gebring het hoekom sal die Here nou vir Moses wou doodgemaak het het dit in my hart dadelik opgekom nog voor ons gaan stil raak en gaan bid oor dat dit met die besnydenis te doen het met die verbondsteken wat God natuurlik met Abraham het verstaan jy o met die Israeliete met die Jode met die nageslag van van Abraham nou baie baie belangrik dat Jy moet hierdie ding geestelik en vleeslik aan kyk, baie baie belangrik. En die rede hoekom as ons kyk vleeslik, wat het vleeslik gebeur? Vleeslik was Moses wel 'n Israeliet wat gebore is uit die Israelitiese 'n uh, uh, volk uit, maar hy het groot geword as 'n Egipternaar. Baie baie belangrik en hy het hulle hulle toe, sy maatjomos in 'n besie mandjie neerge lê en hom laat gaan daai tyd omdat hy bang was hulle sou hom doodgemaak het en hy het nooit die bes, besnyninges ontvang hê. Ja, was hy as 'n Jood gebore, maar was hy as 'n Egipternaar grootgemaak. Nou baie baie belangrik Ons lees ook aan Moses se lewe hoe uit uit, uit Egipte uit vlug. Jy sê omdat hy Egipternaar doodgeslaan het, versta jy, moord gepleeg het op die oune van die dag en hoe hy op die oune van die dag dat die Here hom uh uh deur 'n besem weet deur 'n deur 'n bos, dier, die het die Here hom met die vuur aangespreek en hoe die Here hom stuur op die einde van die dag vir hom juist gebruik om uit te gaan in sy volk wat onder slavernys in in in, in Egipte land onder die farao wat wat die vyande was van die Jode gewees. God se verbondsvolk was die Jode gewees. Vertoon jy, dit was God se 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 hoe kan ek sê Ja, daar was sy volk vir wie hy lief is, oor wie sy naam geroep was in die Ou Testament. En en God se verbondsvol wat Moses, die Here sou vir Moses gebruik het om om natuurlik dan ook Egipte die die Israeliete uit Egipte uit uh uit te lei van slavernayi af. Nou baie baie belangrik, dit is die vleeslike aspek as ons kyk daarna. Verdae nou moet onthou op daai spesifieke stadium as jy vleeslik kyk, nê, nee, het Satan die mag gehad oor God se verbondsvol, die Egipternaar Het, het het die het die mag gehad oor die Israeliete en hulle misbruik en vertrap en hulle as slawe gebruik om om te bou, vir daai hulle slawehandel te gebruik om te bou 'n uh, goedkoop handel. Vir daai baie baie belangrik en baie van die Israeliete het geroep na die Here vertaai uit uit Egipte uit uit die Egipte uit, uit, uit wat hulle gebid het dat die Here daai las daai slawerny van hulle sal daai juk van hulle sal verlos en vrymaak. So outomaties as jy vleeslik kyk dan sien jy hoe was hoe was die Israeliete, hoe die die Jode, hoe was hulle geonderdruk deur Egiptenare, deur die, die Farao van daai tyd. As jy vleeslik kyk, nou outomaties. As jy geestelik daarna kyk, God het die gebede verhoor van die Israeliete wat geroep het na nou hom in gebed en natuurlik het God e uh, uh, vir Moses begin oproep om natuurlik sy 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 verbondvolk uit Egipte uit te gaan lei. Jy verstaan dit 100%. Nou outomaties wat gebeur omdat Moses nooit besny was hy was hy nie onder daai beskermingsvlek van God met die verbondsteken met die besnydenis. Dit baie baie belangrik, verstaan jy? En nou outomaties as jy nou geestelik kyk daarna, as jy na Job 1 en Job 2 toe braai, eh uh, uh, blaaie, Job 1 en Job 2, sal jy sien hoe lyk God se troonkamer daarbo? Hoe Satan inkom, hoe hy regte opheis, op, op voorbeeld op Job, vertaai op Job se kinders, op sy gesondheid, op sy besitting, sy rykdom. Nou baie baie belangrik, ons God is 'n regverdige God. Hy't nie wit broodjies nie. As jy aannemer van 'n persoonie en net omdat jy sê jy's 'n kind van God beteken nie God gaan jou kant kies nie. Hy's 'n regverdige God. Baie baie belangrik en ons Christene moet dit ook so be, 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 ons moet dit ook so op ons hart dra. Dit is hoe kom jy ook altyd sou hoor, ek sal altyd sê God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepaling van God se woord lewe nie. God kan jou ook nie beskerm as jy buite jou gesag het autoriteit optree of wanneer jouself onder God se beskerming vlek uitbeweeg nie. Alrite, nou baie baie belangrik, jy moet weet dat Moses het saam met die Egiptenare groot geword. Hy het nie kennis gehoor van die besnydenis nie. Verdae hy het niks daarvan geweet nie want hy het in 'n Egiptiese huis het hy groot geword en hy was nooit besnyd, daar was nooit tyd om hom te besny nie. En toe die Here hom oproep as Jood, as 'n moordenaar het die Here hom nog steeds gebruik en sê jy gaan my volk uitlei uit Egipte land uit. Het Satan natuurlik in die troonkamer ingekom. En soos die Here se bedoelings goed was om deur die Heilige Gees vir Moses te lei om sy volk uit Egipte uit te gaan lei, het Satan ook sy regte in die troonkamer gebruik en hy't hy't hy, hy eintlik maar vir Moses half aangekla in die troonkamer en vir God gesê jy wil nou daai jy wil nou daai Jood, jy wil nou vir Moses gebruik om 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 jou volk, jou verbondvolk, die Jode van slawerny te verlos, in die mag van Satan af uit te kan lei uit Egipte land uit. Maar weet jy wat? Toe val Satan aan en hy sê maar luister hierso, Moses is nie beslyn nie. Hy's nie deel van die verbond. Hy het die verbond nie die verbondsteken nie. Hy's nooit beseyn is en toe reg toe toe vat toe toe to, to vra Satan regte aan toe toe vereis hy dit eintlik van God wat 'n regverdige God is om uit te gaan en Moses te gaan doodmaak. Verstaan jy so Satan het regte gehad om op te staan en sy reg wat hy in die troonkamer verkry was wat hy vir God gevra het dat die Here vir Moses doodmaak want na regte was Moses nie onder die verbondsteken onder die besnydenis nie en Satan het 'n goeie voet gehad om op te staan. Verstaan ons mekaar? Dit is mos nou 100% reg. Verstaan jy eindelik God is 'n regverdige God, so hy moes dit toestaan. En dis hoekom God uitgegaan het om vir Moses dood te maak, verstaan jy? En toe werk die Heilige Gees op 'n ander vorm. Want sien, die Heilige Gees kan deur Moses werk, maar die Heilige Gees kan ook deur Moses se vrou werk. En dit is wat outomaties gebeur toe Satan kom met daai aanslag wat hy die hou wil gee vir Moses en hy wil vir God eintlik maar half vertaai hy wil vir God wys maar jy is verkeerd en ek is reg verstaan jy en hy wil vir God wys hy is beter as God toe gebruik God sy heilige gees om om Moses vrou, uh, se vrou is Sephora en vertooi toe gebruik die Here weer daai kanaal wat hy sy Heilige Gees stuur om in Sepora se hart te werk want daar's geen wet in die Bybel of in die geestesriem wat sê jy mag dit nie doen nie God kan enigiets doen hoekom want hy is God en toe Satan dink hy het vir God in 'n hoek vas gedruk wat Moses aanbetref en hy 't 'n regverdige aanklaag gehad om om van dit van God te verwyse toe gaan die Here aan 'n heeltemal 'n ander hoek in, en Satan het dit nie verwag nie want wat die Here versterk deur die Heilige Gees het God vir sy hora versterk hierdie krag van die Heilige Gees met wysheid in 'n hart om toe haar seun vertooi jy daai daai sy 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 vooruit te te knip verstaan jy en daai bloed te vat en te sê jy's onder die bloed die beskerming jy's onder die beskerming van die bruid verstaan jy uh, uh, soos in vers 26 uh laat net hier sê wat sy ook sê die die breidegom wat deur die bloed beskerm word. Verstaan jy wat ek probeer sê? Dit is waar die verbondsteek in die beskerming gelê het en dit is geestelike regte wat daarmee ingetree het en toe sy daai toe sy dit doen Dis dis Moses dadelik, nê? Nee, dis hy en sy gesin, dadelik onder die beskerming van die verbond wat God met Abraham gesluit het. En dus hoekom? Satan het gedink hy het vir God in 'n hoek vasgedruk aan die een kant, nê? Nee, maar toe die Here weer sy regte gebruik, sy kragte gebruik om 'n ander uitkoms te gee. Jy sien, die Here is die God wat die onmoontlike moontlik kan maak. En dis hoe kom Satan gedink het uit hierdie kant, hy uit die hy uit God se kinders, hy uit God se planne. Hy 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 onthou net dis dat daar's 'n oorlog van die begin van die Bybel af tussen lig en duisternis, tussen leuen en waarheid, tussen goed en kwaad, tussen Satan en teenoor God. Verstaan jy, en ook teenoor die gees van die Heilige Gees en die anti-gerus. Daar's oorlog nog altyd van die begin af. Dis hoe kom Satan en sy bose koninkryk of sy bose magte uit die hemel uit gewerp is. Verstaan jy, ons lees dit hoe hulle in opstande hoog moet teenoor God gekom het en hulle wou nie onder God se gesag buig nie en hoe die Vader vir Satan en sy bose magte uit die hemel uit gewerp het met so 'n bliksemstraal op die aarde neergeval en ja hulle is mos nou hier tussen ons en hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf in te trek nou outomaties het Satan hy hou probeer inkry en hy hy wil god wees hy wil wys vir god hy is beter as god verstaan jy en toe hy toe hy dink hy die Here vas en hy vir Moses vas en hy druk die goedheid van god in sy verbondvolk in 'n hoek vas gebruik god dieselfde heilige gees om in sepora se hart te werk hy gee vir haar die wysheid in haar hart om daai bonatuurlike daad te doen en en verstaan jy en die besnydings te doen op haar seun en dan daai bloed te, op, op op weet hulle hy, hy sê hierso dit het hy sê dit met daarmee aan Moses se voete geraak. Verstaai jy gesê jy is onder die beskerming, die bruidegom wat deur die bloed beskerm word. Dit vir my is dit fantasties hoe die Here dit aan ons openbaar het en dadelik was Satan magteloos. Verstaai jy in die, in die, in die, in Egipte wat Moses daar aangekom wat die Here hoeveel die, die 10 pla, hoeveel hoeveel van die plaak kon die golaars, verstaan jy die, die wat golery gedoen het, die Egiptiese towenaar, baie van daai plaak kon hulle ook gedoen maar daar was baie plaas wat hulle ook nikon gedoen het nie en hoe die Here vir daai God is in beheer van goed en kwaad. Jy moet onthou dat hy vir vir die Farao, hy het sy hart versag en dan het hy sy hart verhard. Vertoon jy God is in beheer van alles want oor goed en kwaad, God het beheer van alles want die Woord sê ook niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. So God het die scepter in die hand, God het die beheer in die hand en wat hy besluit staan vas. As ons God spreek dan sidder die hemelliggame hier buitekant. All right, so Baie baie belangrik is dat om te weet dat God dit die laaste sê, hy het die scepter in die hand. En baie baie belangrik, dis hoe daai oorwinning gekom het op die einde van die dag het sa, het het het, het, het Farao geknak. Sy sy hele Egiptene nar het die Farao almal daai hele volk het geknak onder die krag van God en God se verbondvolk is daar uitgelei. Weet jy wat sonder om 'n wapend op te tel. Dit is die belangrikste van alles. God het hulle oorwinning gegee sonder om 'n wapen op te tel. En deur dit alles op die einde van die dag is God verheerlik. Hy se verheerlikheid, bonatuurlik verheerlik, verheerlik daardeur en dit is wat saak maak. So jy moet altyd na die geestelike kant kyk van die woord, maar ook die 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 vleeslike kant en ook die geestelike kant kyk en natuurlik die woord, die stem van die Heilige Gees deel maak om hierdie woord 100 100% te kan verstaan. En al die lof en eer kom die Here toe. En wys jou maar net Die impak wat die Gees te die hele hem van die begin van tye gehad het, selfs met Adam en Eva en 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 Moses hulle, die impak, die impak wat die Gees te wêreld daarin gedoen het en nog altyd was daar 'n oorlog tussen goed en kwaad, tussen Satan en God. En dis waar die Christus ingekom het en 'n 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 oorwinning gebring het na die mensde op aarde en ook na die wêreld toe, dit wat alle verstand te boven kom. Mense kan nie verstaan hoe groot daai oorwinning was nie. En ek kan vandag vir julle sê dis massief. Satan het nie 'n antwoord nie. Kyk, Satan het 'n antwoord vir baie dinge mag nie antwoord vir die genade van God nie. Alrite, dit wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het, ons verstaan, almal verstaan dit dalk nie vandag, maar eendag gaan ons dit verstaan en ons prys die Here daarbye. Ek wil net die Here dank. Ou ou ou. Andre, dit wat nou uit my mond uit gekom het, dit is nie koerd nie. Verstaan jy dit is dit is wysheid wat ons ontvang het van die Heilige Gees af en dit wat ek sê, dit wat ek doen, niks is uit onsself, dit is alles net genade van God af en dis die Here. Dit is wat lekker is van die stem van God. God breek hierdie Bybel vir ons oop en aan Hom kom al die lof en eer. Dit die woordstuk daar is net een God. Jakobus 2:19. Glooi jy daar is net een God? Die bose magte gloit ook en weet jy wat doen hulle aandry? Hulle sidder van angs. Want weet jy wat? Hulle dink partykeer hulle druk jy aan die een hoek vas dan kom God met 'n ander plan uit aan hierdie kant en hy gee vir jou oorwinning want as God vir jou is, wie kan teen jou wees? Absoluut niks en niemand nie. So baie dankie vir die voorreg om ook hierdie verduideliking na jou kant toe te bring, laat ons van daar af verder vorentoe kyk en God vertrou dat dat hy ons sal lei en versterk in elke woord van die skrif en laat sy heilige gees die praatwerk sal doen en natuurlik ons ook nie net vleesetjie maar ook geesetjie oorwinning sal gee oor ons vyande hier buite. Wees geseën in die Here Jesus Christus. Vrede en voorspoed en genade word vir jou en jou huisgesin toegewens. Hoor ons gesels gehou.